In die afgelope jaar is meer as 5000 aanklagte teen die polisie gelê. 5000, en dit is volgens die onafhanklike ondersoek groep van die polisie of dan OPOD. Nou ja, ons sien daar aanklagte van onregmatige arrestasies, aanrandings tydens en met arrestasies, aanranding terwyl in aanhouding, 460 sterftes as gevolg van polisieoptrede, 270 klagtes van magteling, baie verkrachtingssake wat gemaak word teen die polisie, en dit deur die mense wat daar gestel is om eintlik die mense van die land te beskerm en te beveilig.